Lieve Heere, baie dankie dat ons vanavond weer saam kan lees en dankie vir u goedheid en zorg wat ons beleef het. Dankie vir die winter wat al gaande oor ons aankom en vir die gang van die seisoene, vir u trou, vir u teenwoordigheid. Wil vra dat u ons asseblief weer vanavond sal sien by die lees van hierdie tekst en die saamwees en gesels en alles wat daarmee saamgaan. Wil bid vir ons gemeente en dat jy ons sal seën met die werk wat ons in hierdie omgeving doen en die maniere waarop ons uitreik na mense in nood. En ek wil vra dat jy elkeen van ons gezond sal het bly, sodat ons ook deur hierdie winter ongeskonde kan kom. Dit alles bid ek in Jesus Christus se naam. Amen. Goed, ek het een verskoning gekry van Henry Schnettler, hy net het gesê, hulle kan vanavond ongelukkig nie hier wees nie, maar hulle sal die video kyk, en dit is natuurlijk een open uitnodiging vir enig iemand wat geleentheid mis. Die video word beskikbaar gesteld bijna onmiddellik nadat ons klaargemaak het. Baie dankie daarvoor, Pieter en Annabel, is regtig die moeite werd vir ons om dit so te kry. En dan is dit daar vir enig een om na te kyk. Ons lees vanavond die tweede deel uit Prediker 5, maar ek hoop om deur te gaan tot by 6 vers 9. Ons lees van 5 vers 9 tot 6 vers 9, omdat ons hier weer een sirkel constructie van die gedigte en die denke het, wat ek hoop ons baie lekker sal kan uitwys en raak lees en met mekaar kan deel. Dit is dan in die 2020 vertaling staan van vers 9 af onder die opskrif gedig oor die waardeloosheid van rijkdom. Wat nou dadelijk ons aandag moet trek, want rijkdom, welvaartsteologie is een baie, baie wesenlike deel van theologie in Suid-Afrika, op die oomblik en natuurlijk wereldwijd, maar in ons omgeving weet ons van die welvaartsteologie, die hele ding wat sê, die Here wil jou eindelijk sien, die Here, as jy net die regte goed doen, sal jy skatryk wees, en die impak wat dit eindelijk op baie kerke se lidmate het in ons land, van die profete wat so stinkryk word, dat hulle eindelijk prosesse kan manipuleer. Die prediker sou nie gedink het, dit is in orde nie, maar hy is ook hier nie besig om een veldtog teen rijkdom te loods nie. Hy is nie besig om te sê vermy rijkdom, wees versigtig, vergierigheid of so. Daar is sulke tekste in die Bybel, wat baie belangrike tekste is, wat daar oor handel. Daar is soos in Spreuke 30, Lukas 12, Timoteus 6 en Hebreërs 13 op verskillende plekke vermanings teen gierigheid en so. Maar dis nie die kern van die prediker se gedagtegang hier nie. Hy kyk eintlik met gelatenheid na die feit dat 'n mens uitgelewer is aan iets van 'n willekeurigheid rondom rijkdom en armoede. Dit gaan uitspeel en in navolging van die kommentaar wat ek die hele tyd maar as my basis gebruik, gaan ek hierdie gedeelte weer lees in 6 deeltjies en ons noem het die keer A, B, C en dan C1, B1, A1. En wat baie interessant is en wat ek wil uitwys met die lees, omdat hier een sterk gestruktureerde samenstelling is, is dat die A-dele, die heel begin, 5 vers 9 tot 11, en A1, 6 vers 7 tot 9, die heel begin en die heel einde, bestaan elkeen uit 3 wysheidsspreuke en 'n uitspraak oor sinloosheid. A en A1, die begin en die einde. Dan B, en B1, wat teenoor mekaar staan, is vers
5:12-16 en 6:3-6. En albei van hulle het as motief die dood. B en B1 staan teenoor mekaar en hulle twee handel oor die dood. Dan in die middel is daar twee gedeeltes, die einde van hoofstuk 5, vers 17-19 en vers 1 en 2. En dit is in albei gevalle een soort belydenis dat rykdom van God kom, en ek sal die aap in die mou laat. Die einde van hoofstuk 5, vers 17-19 sê, dit kom van God so dat jy dit kan geniet, en 6:1-2 sê, dit kom van God so dat jy dit nie kan geniet nie. Dit sê daar typische prediker dilemma van goed werk, partykeer uit, partykeer werk het nie uit nie. Maar kom ons begin. Die eerste deel van drie verse, wat ons dan die gedeelte aannoem, het in elkeen van die verse een spreuk. En vers 9 eindig met die sinloosheidsuitspraak. Kom ons lees dit. Wie geld lief het, kry nie genoeg van geld nie. En wie aan rykdom geheg is, van inkomste nie. Ook dit is sinloos. Wanneer iemand sy voorspoed toeneem, word die wat dit verbruik meer. Wat is die wens vir die besitter daarvan, behalwe dat sy oë dit aanskou? Die arbeider se slaap is soet, of hy min of baie eet. Maar die oormaat van die rijke gun hom geen rus sodat hy kan slaap nie. Drie spreuke. Die eerste een is een synonieme parallelisme. In die eerste reel sê hy ding, in die tweede reel herhaal hy dit. Wie geld lief het, kry nie genoeg van geld nie. Wie rykdom aan rykdom geheg is, nie van inkomste nie. Dit wil sê, geld nie genoeg nie, rykdom word nooit genoeg inkomste nie. Wie aan rykdom geheg is, het nooit genoeg inkomste nie. En dan sê hy, dit is sinloos. Ook dit is sinloos. Dit is een prediker invoeging. En dan is die volgende spreek, wat ons noem een synthetische parallelisme. En luister hoe ontwikkel hy. Wanneer iemand sy voorspoed toeneem, word die wat het verbruik meer. Wat is die wins vir die besitter daarvan, behalwe dat sy oë dit aanskou? Die eerste stelling, wat sê, wanneer iemand sy voorspoed toeneem, word die wat het verbruik meer, is een stelling wat dan uitgebrei word. In die tweede stelling, wat is die wins vir die besitter daarvan, behalwe dat sy oë dit aanskou? En die derde een is wat ons noem antithetiese parallelisme. Hy loop ook parallel, maar teenoorgesteld. Die arbeider is een slaap soet, of hy min of baie eet. Begin hy die tweede deel eers met die ete, maar die oormaat van die rijke gun hom geen rus so dat hy kan slaap nie. We sê waar vers 11 begin het met die arbeider se slaap, eindig dit met die rijke wat nie kan slaap nie, en hy sê hy slaap soet of hy min of baie eet, sê hy in die antithetiese een, weens die oormaat van die rijke gun dit hom geen rus nie en kan hy nie slaap nie. Drie spreuke wat net so uit die spreukeboek kon gekom het. En dit kan een mens op eerste oog opslag verlei om te dink die prediker sluit eenvoudig aan by die spreuke spreukewysheid wat ons noem die ouer leermeesters van die wysheid, dat 'n liefde vir geld eintlik tot niks lei nie. 'N oormatige gebondenheid aan jou rykdom uiteindelik vir jou min inhou. As jy te veel voorspoed het, moet jy al meer mense in diens neem, is daar al meer monde wat gevoed moet word.
word jy uiteindelik self een bekommerde mens wat die hele tyd onrustig rondrol weens al jou rijkdomme en waar die arbeider rustig gaan slaap of een min of baie geëet het, kan die rijke nooit weens die oormaat van wat hy het tot rustig kom en slaap. Goed, dis die eerste gedeelte as het ware drie stellings met of drie spreuke met een uitspraak van sinloosheid aan die einde van vers 9. Ek gaan hulle nou chronologies deurlees van vers 9 tot 19 en dan 1 tot 9 in hoofstuk 6, alhoewel een mens nou sou kon oorgaan na hierdie was A, na A1 wat die teenoorgestel is, maar ons vat hom liever soos wat die prediker skrywer om hier so neergesit het en vir ons neergeskryf het om sy eie gedagtegang te volg en te sien hoe dat hy dit opbou. Handel oor die motief van die dood en dit is een hele gedagtegang te volg. Daar in vers 12 tot 16. Daar is een siek euwel wat ek gesien het onder die son. Rijkdom wat dier die besitter bewaar is tot sy eie nadeel. Hierdie rijkdom het verlore gegaan dier swak besigheid. Hy het een seun verwek, maar die sit sonder iets in sy hand. Soos wat hy naak uit die skoot van sy moeder gekom het, sal hy weer heen gaan soos hy gekom het. Hy sal niks saamneem vir sy inspanning nie, niks wat hy met sy hand kan dra nie. Ja, dit is ook een siek ewel. Net soos hy gekom het, so gaan hy heen. Wat er voordeel is daar vir hom, dat hy hom vir die wind afsloof? Selfs al eet hy sy lewe lang in die donker, hy vermeerder net verdriet, sy siekte en die grimmigheid. Daar sê, dit is 'n donker prentjie van die dood as motief rondom arbeid, nastreef van rijkdom en so aan. En dit is 'n waarneming. Een mens kan nou eindelijk sê dat die twee B-stukke, 5 vers 12 tot 16 en 6 vers 3 tot 6, is al my vertelling van dinge wat hy waar geneem. Goed, kom ons kyk weer, ons het nou weer deur gelees, maar dis een donker prentjie wat hy hier so skets. Daar is een siek ewel wat ek gesien het onder die son, dit beteken net, ek het dit waar geneem, en dis nie vir my aangenaam om dit te sien nie. Rijkdom wat dier die besitter bewaar is tot sy eie nadeel. Daarmee sê hy, wat hy gesien het is dat mense rijkdom vergader, maar uiteindelik strek dit hulle tot nadeel en put hulle geen vreugde uit dit wat hulle versamel het, opgebot het, by mekaar gemaakt het, of wat die mens wil sê daarvan. Hy sê, hierdie rijkdom het verlore gegaan deur swak besigheid, en mens sou ook, miskien selfs een bietjie beter kon vertaal, deur wat gebeur het, of deur die gang van sake. Want dit is nie so actief, sy swak besigheid, asof hy swak besigheidsbesluit te geneem het, of so, is so iets nie, meer een geval van deur die gang van sake het hy sy rijkdom verloor. En daarby het hy seun verwek, maar die sit sonder iets in sy hand. Die rijke het heel wat versamel, maar dit is tot sy eie nadeel, want hy het by mekaar gemaakt en dit verloor. Hy het 'n kind verwek, seun verwek, maar die sit sonder iets in die hand. Dis 'n erfgenaam is daar, maar daar is niks om te erf nie. Dan is die vers 14 verwysing nie na die seun nie, maar na die rijke. Soos wat hy naak uit die skoot van sy moeder gekom het, sal hy weer heen gaan soos hy gekom het.
Hij zal niks saamneem nie, vir sy inspanning nie. Niks wat hij met zijn hand kan draaien. Dit is die werkelijkheid, soos die spreekwoord sê, dat die doodskleed geen sakke het nie. Jy vat niks saam, as jy hier klaar maak nie. Daar is nie een manier waarop jy een bietjie dinge daarom in jou sakke kan steek, wat jy saam van die eeuwigheid in, soos wat jy sonder iets die lewe inkom by geboorte, so sal jy uitgaan uit die lewe uit, maar net soos wat jy ingekom het sonder iets. Hy sal niks saamneem vir sy inspanning, niks wat hy met sy hand kan dra nie. Dit sê net parallel, precies dieselfde ding, hy sal niks hê nie, hy sal niks dra nie, dit versterk net dieselfde punt, daar in vers 14b. En dan vers 15, ja, dit is ook een siek euvel, net soos hy gekom het, so gaan hy heen. Wat de voordeel is daar vir hom, dat hy hom verwind afsloof. Hy sê letterlijk diezelfde ding, wat pas tevore gesê is, eindelijk ook as een siek euvel, waarmee hy eindelijk klem le en weer klem le op die nie voordeligheid daarvan, om rijkdom na te streef nie. Of te hoop dat jy iets kan saamneem. Om die waarheid te sê, daar in die middel het hy gesê, selfs die kind wat as hom gebore is, sit hy met lege hande, hy het in vlucht geloop het met sy vaderse rijkdom. Sy selfs sal eet hy sy lewe lang in die donker, hy vermeerder niet verdriet, sy siekte en die grimmigheid. Hy sê, is die hele lewe van moeisame by mekaar maak, een proces van net vermeerdering van verdriet of siekte of grimmigheid. En in die voetnota staan hier so in die 2020 vertaling, dat die mens het ook so kon vertaal met, hy is woedend en hy maak neer. Dit wil sê, dit is eintlik een moedeloose, verergde proces, wat hy sy lewe lang lei om, om ryk te word, waaruit hy uiteindelik niks het nie. Dus hierdie waarneming in wie het as thema die dood. Wanneer jy sterf, gaan jy weg soos wat jy ingekom het, sonder iets. Jy kan van alles wat jy by mekaar gemaakt het, niks meeneem nie, om die waarheid te sê, jy kan dit selfs terwyl jy ryk is, verloor, en dan kan jou erfgenaam dit nie eers vind. En dit is die saak wat die prediker waarneem. Dis een siek euvel wat hy gesien het onder die son. Dis sê, dis vir hom regtig een saak waar oor hy vroeg. En dan afdelingkie C. Dit is 5 vers 17, 18 en 19. Dit is weer oor rijkdom as een gave van God. Kijk wat ek gesien het, wat goed en mooi is, is om te eet en te drink en te geniet wat goed is by al die inspanning waarmee iemand om afsloof onder die son, gedurende die min lewensdae wat God vir hom gegee het, want dit is sy beloning. Boonop, dit geld vir elke mens aan wie God rijkdom en besittings gee, en vir wie hy die geleentheid gee om daarvan te geniet, en dit as sy beloning te ontvang, en vrolijk te wees by sy inspanning. Dit is 'n gawe van God, want hy dink nie baie aan sy lewensdae nie. God laat hom besig bly met wat sy hart verbly. Dis amper 'n ligte tred, en hierdie drie verse is amper asof hulle ongelooflik positief klink in terme van die hele prediker kyk op rijkdom en die werk om rijkdom te verkry. En dit is baie belangrik dat hy dit hier in het, want dit is 'n typiese ding van die prediker om so 'n positiewe saak af en toe in te gooi, om te sê, maar wat is goed in die lewe om die lewe te geniet met die jou liefde van jou jeug, of
leer te eet en te drink en vrolijk te wees, omdat God dit vir jou gee. Dit is compleet wat hy hier in vers 17 tot 19 weer doen. So wat ek gesien het, wat goed en mooi is, is om te eet en te drink en te geniet wat goed is. Want het kom na jou inspanning, waarmee jy jou afsloof, gedurende die minste levensdae wat God vir jou gee, as jou beloning. En dit sluit aan by die traditionele wysheid, wat sê iemand wat om afsloof, of iemand wat hard werk, sal sukses bereik, of iemand wat lui is, sal uiteindelik gebrek ly. En dit was in vers 19 en 11, eintlik die gang van die van die wysheidsdigter se denke, maar die prediker keer dit in die eerste verse 19 en 11 'n bietjie om en sê, daar kom nooit genoeg rykdom vir iemand wat net op rykdom gerig is, geld vir iemand wat net geld wil vermeerder nie. Hy teken dit hier eintlik as 'n gawe van God. Jy werk en jy doen wat jy moet, jy doen die inspannende werk en jy sloof jou af en jy het min lewensdae wat God vir jou gee, maar dit is jou beloning en daarvan kan jy eet en drink en dit is goed en mooi. En sê, dan geniet, dan geld dit boonop vir elke mens aan wie God rykdom en besittings gee en vir wie hy die geleentheid gee om daarvan te geniet, om dit as sy beloning te ontvang en vrolijk te wees by sy inspanning. Dit sê, dis nie 'n hoop rykdom wat God op iemand aflaai nie, dis die resultaat van sy harde werk, dis sy inspanning wat daartoe lei, maar God gee hom die geleentheid om dit te geniet. En hy sê aan die einde van vers 18, dit is 'n gawe van God. Maar hoe is die mens? Hy dink nie baie aan sy lewensdaan nie. God laat hom besig bly met wat sy hart verbly. Dis weer eens 'n uitspraak van gelatenheid. Hierdie dinge is nie so baie noemenswaardig nie, want iemand kry dit omdat God dit vir hom gee. En dan C1, die teenoorgestelde. Nou gaan ons in 'n omgekeerde volgorde deur hierdie selfde bewegings. C1 het as tema die rykdom wat van God afkom, maar nou met 'n ander interpretasie daarvan. Hy sê, daar is 'n ewel wat ek gesien het onder die son en wat swaar druk op die mensdom. 'N man aan wie God rykdom, besittings en eer gee, sodat hy niks kort kom van alles wat hy begeer nie. Maar God gee hom nie die geleentheid om daarvan te geniet nie, omdat 'n vreemde persoon dit geniet. Dit is sinloos en 'n bitter lyding. Vers 17 tot 19 het gesê, ek het gesien dat daar vreugde is, dat daar te eet en te drinke is, om te geniet wat goed is, want God gee dit vir iemand wat om inspan moeite doen, vir wie dinge mooi by mekaar kom, en hy laat hom toe, die middel van vers 18, wat hom toe, hy gee hom die geleentheid daartoe, om dit te geniet, en dit as sy beloning te ontvang. Precies die teenoorgestelde in nommer C1, dit was die sentrale deel van hierdie groot gedig, A, B, C, C1, B, 1, A, 1, sê, God gee die goeie gawes, die rykdom, die oorvloed, vir sommige met die gawe dat hy dit geniet, vir ander, sonder dat hy dit ooit kan geniet. Alles waarvan hy kan droom, die besittings en eer, sodat hy niks oorkom, kortkom van alles wat hy begeer nie. Maar God gee hom nie die geleentheid om daarvan te geniet nie, omdat 'n vreemde persoon dit geniet. Nou, die vreemde persoon kan of 'n vyand wees, maar dit lei ons nie hier af nie. Dit lyk asof dit neerslaan op die vers, laat ek net sien,
waar was dit geweest? Waar het gegaan het oor, hoe rijker je is, hoe meer, wanneer, vers 10, wanneer iemand zijn voorspoed te neem, word die wat het verbruik meer. Wat is die wens vir die besitter daarvan, behalwe dat sy oe dit aanskou? Vers 6, ach, hoofstuk 6 vers 1 en 2, vat die saak een bykie verder. In terme van die gave van God, die rijkdom, wat gegee word van iemand, rijkdom, besittings, eer, zodat niks komt van wat hy begeer nie, maar God gee hom nie die geleentheid om daarvan te geniet, om het te vreemde persoon het geniet. Hy prentjie van vers 10, 5 vers 10, en die prentjie van 6 vers 2 is eindelijk diezelfde, dat God gee, selfs in oorvloed, maar as die oorvloed te groot is, het jy soveel wat betrokken is, soveel mense wat vir jou werk, soveel verantwoordelijkheid wat jy het, dat jy eindelijk net sien hoe jou rijkdom is, dat jy eindelijk niks daarvan het nie. En dan eindig hierdie stukkie nummer C1 met die sinloosheidsuitspraak, dit is sinloos en bitter lijding. Dan kom B1, die teenoorgestelde of die teenkant van B, wat vers 12 tot 16 was en wat gehandel het oor die motief van die dood. Hier gaan we dan nou weer oor die motief van die dood. As iemand 100 kinders verwek en baie jare leef, hoe baie sy levensjare ook al is, maar sy begeerte na die goeie nie versadig word nie en daar ook nie begrafenis vir hom is nie, dan sê ek, 'n misgeboorte is beter as hy. Want sonder enige sin kom dit en in duisternis gaan dit. En met duisternis word die naam daarvan bedek. Boonop het dit die son nie gesien of geken nie. Dit het meer rus as daar die man. Selfs al leef hy ook 2000 jaar, maar geniet nie wat goed is nie, gaan alles nie maar na een plek toe nie. Goed, hier sien ons nou die pessimistische prediker kyk op die lewe van moeite wat op niks uitloop nie. Hy sê, en hy begin met 'n geseende mens in die Hebreeuse kop. Selfs al het iemand 100 kinders verwek en baie jare geleef, hoe baie dit ook al mag wees, maar sy begeerte na die goeie word nie versadig nie, en as nie 'n begrafenis vir hom nie, dan sê ek, 'n misgeboorte is beter af as hy. Die seëninge van die tyd was om 'n groot nageslag te hê en lang te lewe. Dit is die maatstawwe waaraan 'n geseënde lewe gemeet is. Dit is interessant, by ons sou rykdom of materiële sukses, professionele sukses of soets, waarskynlik bygekom het in so 'n vergelyking. Hierso nie. Die gedagte is lang lewe, 'n groot nageslag. En hy sê, iemand wat dit verkry het, hoe lang hy ook al gelewe het, maar sy begeerte dat die goeie om versadig te word, word nie bevredig nie. En daar is ook nie begrafenis vir hom nie. Hy is nie, hy misgeboorte is beter af as hy. Dan ontwikkel hy die saak verder van vers 4. Maar kom ons kyk net na die saak hier, so wat hy spesifiek noem. Die 100 kinders is by wys van oordrywing om te sê, al het hy geweldig baie kinders, net in vers 5-6. Doen hy weer so 'n geweldige oordrywing waar ons nou gaan kyk. Al het hy 100 kinders, al leef hy baie jare, maar sy begeerte na die goeie is nie versadig nie, dit is deel van die seëninge van 'n gewone mens, en 'n begrafnis word baie hoog aangeslaan vir die eervolle einde van 'n mens. Wil sê, as jy baie geseend is met baie kinders en baie jare, maar
Je hebt niet die goeie beleef en versadig geword nie, en daar is nie begrafenis vir jou nie. Dat wil sê, jy het eerloos gesterwe. Dan is een misgeboorte beter af. Wat beleef een misgeboorte? Een doodgebore kind? Sonder enige sin kom dit, en in duisternis gaan dit. Daai babietjie kom, sê hy, sonder enige sin of betekenis, en hy sterf voordat hy die daglig aansien. En in duisternis word die naam daarvan bedek. Hierdie dit en daarvan praat elke keer van wat hy genoem het die misgeboorte, die doodgebore babietjie. Boonop het dit die son nie gesien of geken nie. Dus nooit die helder daglig gesien. Selfs al leef hy, en dis nou weer die man met 100 kinders en baie lang lewe, 2000 jaar, maar geniet nie wat goed is nie. Gaan alles nie maar net na een plek toe nie. Die sinspeling in vers 6, selfs al leef hy ook 2000 jaar, is dubbeld so lang as Matieselag, wat 600, hoeveel, iets in die 80 of 90 jaar, 900, 69 of iets jaar geleef het aan Genesis. Al leef jy dubbeld so lang as Matieselag, maar geniet nie wat goed is, dan is dit eindelijk so dat jy minder rus het as een misgeboorte. Dit is B1, die teenhanger vir 5 vers 12 tot 16, waar het ook oor die dood gegaan het, waar hy ook gepraat het van die seun word verwek, maar hy sit met Leande, want die pa is sonder sy goed dood en kon niks saamneem nie, niks achterlaat. Hier is dit een bietjie meer kru gestel, maar het handel weer oor een geseende lewe, in aanhalingstekens, een lang lewe met baie kinders, wat jou erfgename is, maar sonder die goeie waarmee jy versadig word, sonder een begrafenis, sterf jy eintlik slechter af as 'n ongebore, as 'n doodgebore babiekie, wat niks beleef het van die sinvolle lewe nie, wat eintlik net die duisternis gesien het en wat deur die duisternis bedek word, die son nooit gesien het of geken het nie. Daardie dingetjie het meer rus as die man wat dubbeld so lang geleef het as Matieselag. En dan die vraag, gaan alles nie maar na een plek toe nie? Dit is die onderwereld, Sheol. Dit is waar die levendes heen gaan nale afsterwe in die ouwe Joodse denkbeeld. En dit die vraag is een retoriese vraag. Dit, jy beantwoord het met die kopknik. Ja, hulle gaan maar net na diezelfde plek toe. Dus is een donker kyk op een baie geseende mense lewe en met een lang lewe en baie kinders wat hy verwek het. Een lang lewe so lang soos 2 maal Matieselag se lewe, maar sonder die goeie van die lewe. Dan eindig hierdie komplekse reeks gedagtes weer met 3 spreekwoorde en 'n sinloosheidsuitspraak. Maar die sinloosheidsuitspraak sluit die hele stuk af en dis die laaste woorde. Eers die 3 spreekwoorde. Al die inspanning van 'n mens is maar net vir sy mond, maar toch kry sy keel nie genoeg nie. Tweede een, ja, wat 'n voordeel is daar vir die wyse bo die dwaas? Wat 'n voordeel is daar vir die magtelose wanneer hy weet hoe om te gedra teenoor die wêreld? Om met die oë te geniet is beter as onvervulde begeertes. Ook dit is sinloos en 'n gejaag na wind. Hier treed die prediker dan nou direk in gesprek met die traditionele wysheid. Hy sê al die inspanning van 'n mens is maar net vir sy mond, maar toch kry sy keel nie genoeg nie. Dis weer 'n sinonieme parallelisme, alhoewel dit klink na teenstelling in
die derde verse reel, sluit dit eindelijk direct bij elkaar aan. Al die inspanning van de mens is maar net vir sy mond, maar daar kan nooit genoeg wees. Toch kry sy keel nie genoeg nie. Ons sê, alles is maar om eten en drinken op die tafel te zetten, maar hy word altijd weer honger. Staan so half op sy eie, dan die volgende. Die directe vraag aan die traditionele wijsheid. Ja, wat er voordeel is daar vir die wijse bo die dwaas? Die traditionele wijsheid het altijd gesê, die wijse bring iets tot stand en het die resultaat daarvan. Die dwaas kry swaar, verloor sy lewe, verloor sy besittings of soiets. Daar is altijd een duidelike onderscheid tussen dit wat die wijse bereik en dit wat die dwaase nie bereik. En die prediker bevraagteken dit direk, wat er voordeel is daar vir die wijse bo die dwaas, wat er voordeel is daar vir die magtelose, wanneer hy weet hoe om te gedra teenoor die wêreld. Geen. Dit is weer eens albei in die vorm van een retoriese vraag. Eerst die een wat sê, wat de voordeel is daar vir die wijse bo die dwaas? Eindelijk geen. Wat de voordeel is daar vir die magtelose, wanneer hy weet hoe om te gedra teenoor die wêreld? Dit is typische soort riglyn onder die traditionele wijsheidsleraar gewees, om vir een gewone mens te sê, wanneer jy voor die koning kom, betoon eerbewys, wanneer jy voor een hoë ambtenaar kom, gedra jou op die manier waarop jy jou moet gedra. As dit ware wijsheid wat sê, ken jou plek in die groot wêreld van machtsverhoudinge, van verhoudinge en so aan. Prediker bevraagteken het ten sterkste en hy sê, wat er voordeel het die wijse bo die dwaase, wat er voordeel het die machtelose wat weet hoe hy moet optree en hoe hy hom moet gedra. Dan sê hy, om met die oor te geniet is beter as onvervulde begeertes. Wil sê, om daarom wat jy sien en beleef te kan geniet, is beter as goed waarna jy streef, of waarop jy hoop, of waarheen jy werk, en so aan, en wat nooit vervul word nie. En dit is sinloos, en een gejaag na my punt. Goed, in hierdie stuk van Prediker, 5 vers 9, tot 6 vers 9, het ons dus een prentjie van die predikerse kyk na rijkdom. En hierin sê hy eintlik, die rijkdom wat ons so hoog ag, is iets wat jy verkry of nie verkry nie. God bepaal dit. Wat jy kan ontvang en hê, maar nooit die vreugde van kan geniet nie, omdat jy as rijke gedurig slaaploos rondrol en of dink aan meer of bekommerd is oor dit wat jy het. En dis nie vermaning teen gierigheid nie. Hierdie hele story bou nie op na vermaning teen gierigheid nie. Hy neem waar wat die nut van rykdom is en die las wat het op ons plaas. Die drie spreekwoorde aan die begin, dan dit te plaas binnen die context van die dood as thema, dat jy sterf sonder, dat jy iets kan saamvat, en dan die deeltje van, dit is een godsgawe, so dat jy dit kan geniet, dan daar teenoor, dit is een godsgawe, maar soms kan mens dit nie geniet nie, iemand anders het die vreugde daarvan, dan weer is thema van die dood en die sinvolheid daarvan om haar te werk teenoor die doodgebore baba en dan eindig hy weer met drie spreekwoorde wat om lei tot die typiese prediker uitspraak. Ook dit is sinloos en een gejaag na wind. Sy godsbeeld het ons verlede keer een bietjie oor gepraat, is een godsbeeld van een god wat onvoorspelbaar is. Dis amper gevaarlik om alle hoop op God te stel, want
daar is een willekeurigheid. Jy kan sê, dis die lot wat jou tref. Maar in werkelijkheid sê hy hier so in die middelste twee deeltjies, C en C1, wat teenoor mekaar staan, sê hy, aan die een kant gee God dit, en ek het gesien dat mense dit kan geniet en kan hê, dat hulle afsloof en hulle moeite uitloop op dinge wat hulle kan geniet, en God gee dit vir hulle om dit te geniet. En hy daarna sê hy, as een man aan die God ruik omgee, maar hy kan dit nooit gebruik nie, want die ander een geniet het. Dus sy godsbeeld is iets wat in ons koppe moet blijf vaststeek by prediker, as iets van een willekeurige saak. God kan seën vir dieselfde prijs wat hy kan neem, en hy kan gee vir dieselfde prijs as wat hy kan wegvat. En in daardie sin is daar nie een voorspelbaarheid nie, en is sy vermaning, geniet dit wat jy het, om met die koe te geniet, is beter as onvervulde begeertes. As jy die arme is wat slaap, rustig slaap, of jy nou min of baie geëet het, tel dit as een seën, want met die rijke wat baie het, selfs in oorvloed, gaan dit eintlik slechter in die nacht. Nou sê, dis dig by kwart voor, en ek wil baie graag hê dat ons hieroor moet praat. As daar enig iets is wat ek nie voldoende toegelig het of bespreek het nie, wys dit asseblief vir my uit, dan kyk ek of ek beter kan doen, of enige bespreking is nou welkom. Willem, net iets wat vir my opgevall het, is dat hy twee keer praat van een siek ewel, ja. En een keer van een ewel. Nou, hoekom is party ewel siek, en die ander is net een ewel? Ek denk hulle is net erger. Dis een bietjie intensificerend wat hy dit stel, maar dit is nie verskillende ewels nie. Dit is so van, och, dit laat my naar word wat ek gesien het, of joh, ek het een slechte ding hier waar geneem. Dis eintlik maar net trappe van vergelyking. Van Willem. Continue. Ek kyk hier na 5 vers 18 en as ek dit deurtrek na vandag, dan is dit vir my bietjie van 'n probleem. God gee aan 'n mens rykdom en besittings en laat hom dit geniet. Hy laat die mens sy deel ontvang en sy werk met vreugde doen. Dit is 'n gawe van God. Is dit in die praktijk die geval? Hoe sien oom dit? Hoe beleef oom dit? En hoe kom bring het spanning vir oom? Nee, dit bring vir my spanning, omdat vandag kry ons in ons samenleving mense wat ryk word deur goed te vat. Dit is die geval van hoe ek dit sien, ek bedoel, hoe verstaan een mens dit in die lig van hierdie woord die die prediker gespreek word, dat rijkdom is eindelijk een gave van God. Maar as jy rijk word door te steel, dan kan het toch nie een gave van God wees. Ja, dit sou totaal teen die gees van enig iets in prediker wees om hierdie rijkdom door diefstal of oneerlikheid te verkry. Was in ons tyd en dag sou hy baie, baie skerp woorde gehad het vir wat die Zondo-kommissie elke week moet aanhoor. Wat hy hier waarneem, is dat daar mense is wat genoeg het om te eet en te drink en te geniet wat dit goed is, en dat God hulle dit toelaat, want dit is die resultaat in vers 17, wat nou bietjie sal verskil van oom, maar hy geniet dit by al die inspanning waarmee iemand om afsloof onder die son gedurende die min lewensdae wat hom gegee het, want dit is sy beloning. En tussen die teenoorgestelde, wat ek nou genoem het, noem C en C1, teenoor mekaar,
is hierdie een daar waar jy die rykdom ontvang en genoeg van het, want God gee dit aan jou en gee jou die geleentheid om dit te geniet as 'n beloning vir jou inspanning en sodat jy kan vrolijk wees. Dan is dit 'n gawe van God. Dit wil sê, dit hang direk saam met die harde werk, die afsloof, die, die strewe om iets reg te kry en dit dan wel reg te kry. Daarie vreugde dat jy kan eet en drink en geniet wat goed is, is 'n gawe van God. Wat ons vandag sien gebeur, dat mense met niks doen en net deur koneksies te hê of deur 'n middelman te wees of 'n politieke bevoordeelde te wees of iets van daardie aard en dan word jy skatryk, sou vir hom val in 'n kategorie van mense wat heeltemal oneerlik hulle rykdom verkry en Prediker sou waarskynlik dit so waarneem en sê as iemand wat hard werk en ryk word en iemand wat steel en ryk word doodgaan, gaan hulle maar dieselfde plek toe en dit is gejaag na wind. Sy huise waarskynlik die siniese waarneming gemaak het van of jy langs hierdie weg ryk word of langs daai weg ryk word. Dit is uiteindelik maar een dood wat jy skuldig is en jy gaan kaal in die lewe uit, soos wat jy kaal in die lewe ingekom het as babietjie. Wat sê, hierso verheerlik hy nie die rykdom nie. Hy sê dat vir wie hard gewerk het en gekry het, moet dit beskou word as 'n gawe van God. Willem? Leen. Willem, ek wil, my oog het nou 'n ding hier gevang in 7 vers 14, ne, wat vir my vreeslik mooi waar vir my nou, ne, hierdie hele gedeelte met die baie teenstrydighede vir my baie mooi opsom. Ek lees natuurlijk nou uit die ou seker nou maar 83 vertaling. Wees bly op die dag van voorspoed. En as daar 'n dag van teespoed kom, sien dit so, soos die een het God ook die ander gegee, sodat die mens nie sal weet wat vir hom voorlê nie. Ja. Maar dis so 'n samenvatting van alles wat ons nou vanaand hier bespreek het. Dit is absoluut waar. Dankie Helene, dit is nou om vooruit te spring, maar is 'n nuttige sprong. Ek gaan hom gou lees in die 2020 vertaling soos hy nou staan, wat dit 'n bietjie meer letterlik het. As dit die dag goed gaan, geniet die voorspoed. Maar as dit die dag sleg gaan, besef, ook hierdie dag het God gemaak, net soos daardie een. Gevolglik kan die mens nie enigiets ontdek wat in die toekoms wag nie. Die laaste deeltjie gee 'n bietjie van die relativering, maar dis weer die vermaning, as dit goed gaan, geniet dit. As jy genoeg het om te eet en te drink en jy het vriende om mee saam vrolik te wees, doen dit, wat is 'n gawe van God. En by Prediker moet ons elke keer vir mekaar sê, hy is meer beskrywend in sy waarnemend en beskrywend in sy wysheid, as wat hy rigtinggewend vermanend is. Ons sê sy manier is om te kyk na alles as 'n persoon wat waarskynlik goed vertroud is met die of redelik goed vertroud is met die Griekse filosofie van sinisme en so aan en baie goed vertroud is met die Joodse wysheid. Sê hy teenoor die tradisionele Joodse wysheid dat die goeie optrede nie noodwendig na goeie dinge lei en slegte optrede na slegte dinge nie, maar dat die dinge vermeng word in 'n mens se lewe en jy uiteindelik reg moet wees vir wat ook al gebeur, soos wat 7 vers 14 sê. Maar baie dankie daarvoor, dit is direk van toepassing. Om Tini was oom tevrede, of is daar nog iets? Ja, nee, dis ook maar. Ja, nee. En mens denk maar net, jy weet, soos baie mense beteken, die Bybel misbruik deur 'n spesifieke versie aan te haal om hulle eie ding te bewys, wat natuurlik verkeerd is. Mens moet hierdie perspektief sien van die hele stuk. Ja.
ja, ontzettend sterk. Zelfs een directe teenstelling met 6 vers 1 en 2, wat eigenlijk die ding omgooi en op zijn kop keer. Is daar nog bespreking of is hier die stuk uitgeput? Ek was onzeker of ons dwars deur die lange stuk gaan kom en het ons selfs een beetje extra tijd vanavond. Lim, ek wil nou moeilik wees. Vers 17 van vers, hoofdstuk 5. Ek het ook iets gezien wat goed is, dit is aangenaam om te eet en te drink en die leven te geniet. Dit hang dan myself met 8 vers 15, ek het vreugde aanbeveel, daar is niks beter vir die mens, nie die wereld nie, as dat hy eet en drink en vrolijk is. Vers 8, 9 vers 7, eet dus jou brood met vreugde, drink jou wijn met een blij gemoed. As mens dink aan die typische stoere denken van die Calvinisme, dan is dit een van spaarsamheid, jy gedra jou, jy vroeg hier die lewe, en hierdie is eigenlijk amperkies een antithese daarvan. Dit herinner meer aan die katholieke lande soos Italië, Spanje, waar daar gedrink en geëet word met vreugde en waar daar nie hierdie vreselike strenge voorskrifte is ten opsigte van godsdienst nie. Hoe bringe mens hierdie dinge by mekaar? Ja, in die vreugde die denke, dan kan je belangrijk doen is om te zien dat het elke keer gerelativeerd wordt door de context waarin hij dit neerzet. Hij zegt elke keer, geniet het op die plek waar je is in die situatie waar je jou bevindt. Anders kan die volgende dag voor jou slecht uitdraaien. Maar ik stem 100% samen dat die prediker moedig vreugde in die leven aan. En ik denk uiteindelijk, als ons aan die einde terugkijken en ons vraag mekaar, wat het ons geleer? Allemaal weet, die prediker sê, dis een gejaag na wind, dit kom tot niks nie. Maar meer kere, en dan het nou 3 uitgewys, en meer kere sê die prediker, geniet wat jy het, geniet wat na jou kan kom, geniet wat jy ter hand het, terwyl jy kan. Maar amper soveel kere relativeer hy dit weer, want dit hou nie, want op die lange duur bly dit nie tot jou beskikking nie, want ook dit is hy gejaag na wind. Dit wil sê, daar is beslis, en laat ek sê, prediker is nie Calvinis nie. Prediker is eintlik 'n denker wat theologie een bietjie in 'n knoop sit, want sy denke oor God is amper die van een willekeurige God wat goed laat gebeur op maniere wat die mens dit nie verwag nie en nie graag wil hê nie. Die vers wat Jelien uitgewys het, vers 14 van hoofstuk 7, gevolglik kan die mens nie enigiets ontdek wat in die toekoms wag nie. Hy kan dus nie jou lewe so lei, so dat die toekoms uitloop soos jy hom graag wil hê. Deur wysheid kan dit goed gaan, of deur dwaasheid kan dit sleg gaan nie. Dit loop nie in mekaar en partykeer einde of aan die einde van die lewe eindig die lewe vir die wyse en die dwaase, vir die ryke en die arme, vir die hoë, die koning of die hoë ambtenaar en die werker, maar nie die daar vries Willem, ek weet nie of allemaal saam gevries is nie. Ons hoor vir jou, Elena. Ons hoor net vir jou. Ja, Willem, het van ons skerm afgedwyn. Ja, ek sien Willem is weg.
antwoord Martha onderbreek of kon u tot die einde van my antwoord hoor, want ek het hom klaargemaak voor ek besef en my net dood gegaan, toe ek my sin klaargemaak, maar ek weet nie hoeveel daarvan aan die kant gekom het nie. Ongelukkig nie alles nie, maar ek dink ons het die gedagtegang gevolg. Goed. Een belangrike ding wat ek probeer aandui is dat die prediker nie 'n Calvinis is nie. Dit wil sê, hy vermaan tot harde werk, maar hy verseker ons glad nie dat harde werk enige resultate gaan lewer nie. Hy sê dis 'n gejaag na wind. Baie mense vermoed dit as hulle pensioen uitbetaal of so iets kry, als die gejaag na wind was. Goed, ons het nou volgende week in hier my maand van die getuienis maand van die gemeente het ek met Nico ooreengekom dat ons die tekst lees nie sal bebots met woensdag aand geleenthede van getuienis maand nie. En volgende week, ek weet nou nie wat is vandag oor week, die 5de, die 12de, is die geleentheid van daar is een biduur, of gesamentlike biduur van die kerkrade van ons en Esterus en Mamelodi, wat by mekaar kom by ons kerk, en ek is daar betrokke. Dit wil sê, ons sal nie volgende week lees nie, en ek dink ons moet werk soos vanavond deur Annabel, wanneer die getuienis maandse aard van die woensdag aan program duidelik geword het. As ons kan lees, wil ek baie graag aangaan, en as julle dit sal verduur, dat die mens dus een bykie aan en af dier my maand sal gaan, gaan ons juni maand heeltemal normaal. Volgende week is ons dus nie gereed vir een predikerlesing nie, maar sover ek weet die week daarop wel, en dan in die laaste week van my is dit Pinkster, en dan wil ek natuurlijk allemaal onmoedig om Pinkster reeks by te win by die kerk, want dan sal daar ook meer lesing wees. Maar het kan wees dat ons vanavond lees, volgende week nie, en dan wel lees, en dan weer nie lees nie. En dan juni maand hopelik normaliseer as allemaal onder een conversie of by een verwarmer sit. Goed, kom ons sluit die oë. Ek dink ons is nou weer amper almal wat vroeger hier was by mekaar. Daarvoor sê ek dankie. Het 112 verdwyn. Ek dink sy is nou nie meer hier so nie. Dis omtrent net sy wat ek sien. Goed, ons sluit af. Ons goeie Vader, baie dankie vir vanaandse lees rondom die tema van rykdom en harde werk en die regmatige of nie regmatige vermeerdering van dit wat die mens het. Dankie vir die prediker se kyk op die werklikheid. Dit partykeer haaks is op ons kyk en ons een bietjie ongemaklik kan laat, maar ons ook dinge kan laat herken wat ons in die wêreld rondom ons sien. Ek wil vra dat u ons geloof sal verryk deur die prediker se nadenke en sy manier van praat en kyk na dinge wat aan ons al te bekend is. Sal u ons asseblief seën, sal u ons as gemeente in hierdie tyd by mekaar hou en seën met die vermoë om vir mekaar om te gee en na mekaar uit te reik. Nou ek vra Here dat u ons getuienis maak in die gemeente ryklik sal seën, dat dit 'n ervaring sal wees wat ons nie maklik sal vergeet nie, veral omdat ons dit soveel anders het as verlede jaar toe ons dit glad nie kon doen nie en dit so gemis het. Sal ons verder in die aand inlei en in die week wat voorlê en ons in die hand van bewaring hou. Bid vir gesondheid en vir u seën in Jesus Christus se naam. Amen.